Lieve Karel, baie, baie geluk met jou 70ste verjaarsdag. My genade, ek kan nie glo, jy is al 70 nie. As John so aantreklik kan oud word, dan is 70 'n goeie mikpunt vir hom. Ja, baie geluk en baie dankie vir 'n klomp dekades van wonderlike goed wat ons saam met julle beleef het. En mag die volgende dekade vir jou ene van massiewe impak wees. Lekker verjaar. Lekker verjaar. Hey Pastor Karel, baie geluk met jou verjaarsdag. Ons waardeer jou, dankie vir julle vriendskap oor die jare en dankie vir al jou gebede vir ons familie. Ons mis julle en ons waardeer julle. Goodbye. Wel Karel, ons wil vir jou heel eerste gelukwens met jou verjaarsdag. 70 is 'n groot mylpaal. En ek moet sê, van wat ek van jou weet en wat ek van jou sien, is jy nog net soos dieselfde ou Karel wat ek ontmoet het daar in Benonia op die plot, wat so skelmpies daar in die sitkamer moes vry. Dan plik ek hy deur oop en dan spring Karel soos 'n stokmannetjie reg op, want hy was besig om Marina te soen en dan het ons so lekker gelag altyd daaroor. Dit was van tye gewees, maar weet jy, jy het heeltemal deel geraak van ons en vir ons altyd 'n voorbeeld gewees, regheid op strydap en ons het genoeg fantastiese tye saam gehad. Ek kan net nie ophou dink aan die groot verskeidenheid van goedes wat ons saam gedoen het nie. Die ding wat ek julle moet van vertel van Karel is, ons het daar onder in Durban gebly en nou Karel en Marnale het kom vakantie hou daar in Durban by hulle woonstelletjie wat hulle gehad het en ons het besluit dat ons gaan squash speel en ek en Wessel en Karel en dit was nou Albert wat saam gaan speel en ons vier speel squash en ek en Karel was baie competitive met mekaar en ek sien toe dat alweer hoe ek Karel gaan kan wen die dag is om die bal voor te drop die hele tyd, want ek wil hom moeg maak. En so gebeur het ook dat ek slaan die bal en ek drop hom voor amper teen die muur en Karel hardloop vol spoed en toe hy so vorentoe trap om te breek net voor die muur, gly sy voet en sy voet slaan die muur, die konkreet muur voor en hy breek sy toon, sy groot toon. Nou, ek het nie gedink dis sy groot toon nie, ek het dalk gedog is iets anders te groot wat hy gebreek het, want hy het 'n groot skree gegee. Here, ek dog hy's half besig om dood te gaan soos wat hy skree en hy en ek hardloop om hom te help en hy sê, los my, maar hy skree. En eventually, hy skree so hard Wessel en nou Albert, wat was sy naam gewees, ek kan nie sy naam nie eens onthou nie, storm ook in daar by die kort en hardloop en sê, wat gaan aan? En hy sê nie, sy voet, wel hy het gedog sy hele benes af, dink ek. Wel, en ons gryp om, ons dra hom in die kar, nou jaag ons hospitaal toe daar in Durban, daar in die hospitaal op die strand. Heer, maar Karel, skree nie vir jou, hou nie op, skree vir die een oomblik nie. Man, en ons jaag, kom maar by die hotel, ag by die hospitaal, en ons hardloop, ons gaan sommer na die emergency toe. Maar dit was so laat in die aand nou al, hulle het al die deure toegemaak, en jy het so klokkie wat jy moet lei, nou lei ons hy klokkie. Maar Karel skree so hard, ek dink nie hulle kon hy klokkie hoor nie, want hy skree harder as die klokkie. En hy sê, hy is beter om dood te gaan. En, maar ek sal vir jou sê, daar kom so 4 of 5 sisters en 2 dokters so om die hoek, hulle gly so om die hoek, so dat hulle vinnig genoeg kan kom hê. Plikkie deur oop en sê, wat gaan aan? En hy sê, my voet. Die dokter raak af, hy sê, man, jy skree, jy is soos een marvarken, mense sweer, jy het een hartaanval.
En toen is het maar net het gebreekte toon. Hulle het hom toe daar gevat, maar sy toon was slecht geweest. Hy het eindelijk so oor mekaar geskuif. Dit was een slechte breek geweest. Maar die breek was een ding. Maar toe hulle die toon moet recht maak, nou moet jy weet wat het daar gebeur as het so gegaan het by ons. Dankie vader, hulle wou ek in een wesel, hulle nie daar aan toelaat nie. Hulle het hom alleen gevat. Man, maar dit was een van die snaakste dinge wat ek ooit beleef het saam met Karel. En dis goeie tye. En dan aan die ene wat ook by die selfde Durban Spa waar hulle geblei was ons saam. En ek en Karel sit so lekker in die water. En hier is so aan een familiekie wat hier so ook speel hier rondom. En hulle het hulle klein kinderkies daar so. En die volgende oomblik, hier sien ons hier drijf so bruin ding hier so voorbij ons. En toe ons besef dat dis iets wat uit die kindse doek uitgekom het. Die spoed waarmee Karel uit die water uitgeklim het. Man, ek sou sê, ek dink nie, hy sou so vinnig in die water uitgegaan het vir een sjaak in die see nie. Maar ons het goeie tye gehad. Karel, ons is baie lief vir jou. Ons mis julle vreselik, vooral nou in die tyd waar julle daar in Australië is. Ons is hier in Amerika. Weet jy, ons gaan definitief goed plan maak om by mekaar te kom. En as die Here wil, moet ons het volgende jaar doen. En ons moet net die regte beplanning maak, maar ons wil weer eens vir jou sê, geniet jou verjaarsdag. Ons bid die Here se rykste seën oor jou lewe, en ons sien mekaar spoedig weer. Dis lekker op jakke skoot met julle oor die Skype te praat, en nie Skype hier oor FaceTime en al hierdie fancy dinge soos, maar dit is nie die selle as om net te... Hi Karel, dit is Martinez hierson. Ek wil net vir jou sê, baie geluk met jou 70ste verjaarsdag. Dit is vir my een incredible voorreg om vir jou hierdie voice note te kan stuur. Ek onthou altyd hoe ons saam die ministry by Brooklyn gemaak werk het, en van die goed wat altyd vir my uitgestaan het van Karel, is juist hierdie ding van, dat hy soos een bulldog is. As hy iets gekry het om te doen, dan vat hy dit vas, en ek onthou as een jong lad wat bezig was om te leer oor ministry, passionate is, het Karel altyd die geneigtheid gehad om hy te bel op 'n vrydag aand, en dan daar in Sunnyside moes ek uitdraai om mense te gaan besoek, wat goed net deur die lewe storms en goed gaan. En ek sal het nooit in my lewe vergeet nie, want is een van die tenacity goed wat ek geleer het by Karel, van daai deursettingsvermoë wat altyd net so incredible is. En dit is een van die goed wat ek vandag nog celebrate in my lewe. As ek ooit deur moeilike tye gaan, dan celebrate ek en ek byt vas in elke situasie, want by Karel het ek dit geleer. Ek dink van die fun oomblikke wat ek altyd onthou, is juist daai geleenthede, en daar was een preek wat ek nooit in my lewe sal vergeet nie. En dit was juist oor die preek van die boom wat vrug dra. En dan sou Karel op die verhoog gestaan het, en dan sou hy letterlik met geluide gedemonstreer het dat 'n vrug eenvoudig gebeur, dat hy nie met stoeie gebeur nie. En daai het altyd vir my uitgestaan van die fun oomblikke wat ons saam het om iets van die evangelie te verkondig. En die ander ding wat ek regtig celebrate is, jy Karel, jou liefde vir die werking van die Heilige Gees, en om te sien dat wonderwerke in mense se lewens moet gebeur, en is van die goed wat altyd my bybly. So ek wil sê geluk met jou 70ste verjaarsdag, en mag die vrug en die saad en die belegging wat jy gedoen het in mense se lewens net soveel meer en meer word in hulle lewens. Ek celebrate daai deursettingsvermoë. Ek celebrate daai van oomblikke, en ek celebrate jou liefde vir die werking van die Heilige Gees. Baie geluk. Hi Karel, dis great om saam met jou hierdie spesiale dag te kan vier.
Net uit my hart uit vir jou baie dankie sê vir die rol wat jy gespeel het in my lewe tot dusver en ek vertrou nog lank gaan speel. As ek dink aan die dinge wat jy in my lewe belê het, dan is die eerste ding wat ek voor dankbaar is, is jou waardering en jou passie vir die werk van die Heilige Gees. Ek deel dit saam met jou, maar 'n groot deel daarvan was ook aangebakker en in stand gehou deur jou. So dankie vir die invloed wat dit op my lewe gehad het en die invloed wat op my bediening gehad het. Tweedens, die feit dat jy in 'n man glo en agter ons staan en dat jy ons deur ons moeilikste tyd in ons lewe ondersteun het, jy die leier was wat ons deur dit gelei het en ons sal altyd dankbaar wees vir die feit dat jy die brokstukke van ons lewe gevat het en dit vir ons help opbou het in iets wat ons kon iets sinvols maak. En dan derdens vir die feit dat ons nog steeds hierdie pad kon stap, dat mense jou kan vertrou. En dat jy meganismes ingebou het om op vertroue te funksioneer, dit maak het vir ons geweldig lekker om saam hierdie journey te stap. Ons is lief vir jou, baie geluk met jou verjaarsdag, hoop ons sien mekaar binnenkort. Karel, baie geluk met jou verjaarsdag, ons celebrei dit saam met jou, dit is een groot verjaarsdag, een groot mylpaal, al kan ons nie fisies by jou wees nie, vier ons dit saam met jou in die gees, en wil ons jou net honor vandag, as geestelike pa, een leier, as een pa vir jou gesin, vir jou familie, een man vir jou vrou, incredible mens, wil ons net honor vandag. Jy weet, ek sit en dink net aan 1 Johannes 2, waar hy sê, ek skryf aan julle vaders, julle wat God ken, hy wat van die begin af daar was, en dis rarig iets van jou, dat jy vir baie mense geestelike pa is, vir ons, as een gesin, sien ons jou as een, en net die inpak wat jy het in ons levens en gehad het en nog steeds het, is net incredible. En dat jy een verhouding met die Here het, jy wat God ken, ons sien dit, ons sien die vrug daarvan in jou lewe, en ons wil net vir jou dankie sê, vir al die omgee, al die oproepe, is my altyd so lekker as jy bel, en partykeer keer raak jy ou so besig, ek voel skuldig dat ek jou nie soveel keer terugbel as jy my bel nie, maar ek wil net sê, ek waardeer dit ongelooflik baie, ek en Karen, julle is regtig vir ons support system wat ons nie het hier in Nieu-Seeland nie, maar ons weet julle is net die ander kant die ditch, is julle daar en julle stel belang en julle is betrokke en ons waardeer. Ek wil net sê, ek nog nooit in my lewe so gedrewe ou soos jy gesien nie, even op jou ouderdom. Ek besef rus is nie iets vir jou vir hierdie lewe nie, dis iets wat in die hemel gebeur, en ek weet nou wat ek hierdie video opneem, sit hier aan in quarantine, by die huis, maar ek weet, jy so graag wil een paar ander pastore al geontmoet het, en koffie drink, en dis wie jy is, maar miskien het die Here ook net het doel, dat jy bykie moet rustig wees daar, en bykie net oor hierdie 70 jaar van jou lewe, bykie introspeksie, net celebrate, die amazing impact wat jy gehad het, saam in hierdie droom van Dr. Dio, en City Changers, so voorreg om saam jou te journey. Wat ek altyd sal onthou van jou is dat jy omgee hart het, dat jy altyd mense wil help, daar is altyd nog plek vir iemand, dankie het jy my blootgestel het aan lysies, ek meen, ek sit nou nog hier met 'n boek, dik boek vol lysies, ek is elke dag bezig met lysies, en alles te doen aan jou, en dankie daarvoor, want nou kry ek goed gedoen, en ek dink as 'n paar ons wat jy geleer het om lysies te maak, en eers ons het van gehad in harties, ek onthou dit was vir my so amazing tyd, en een van die goed wat my uitgestaan het, wat ek gesien het, dat rus is vir jou nie iets vir hierdie lewe nie, is dat een saterdag, ek dink ek was so paar maande by harties saam met jou bedien, en wat ons daar betrokke was, en verantwoordelikheid nog gevat vir die worship goed, en ek vond daar die eerste oefening, dit was nogal interessant, net so vier mensies waar daar achter sit, ons nie eens koffie gehad nie, maar ons het vannacht die ding verander. Jy het my ook blootgestel aan Douw Egbert by harties, van, dis jou skuld dat ek een koffiesnop is, ek besef het, nou, dat Douw Egbert daar by harties, dit was die begin, wat my weggevat het van, dankie Here daarvoor, van Riekoffie, daai dreinwater, het julle ons gereroot na Douw Egbert, en van daar af het het net beter gegaan. Maar ek onthou een saterdag, terug met my story, een saterdag, het jy, waar ek nou met my family is, ons is, vat hierdie dag net bykie rustig, voor Sondag, en jy bel my, en ek vind uit, jy is by die kerk, jy is besig om rond te loop, op die verhoog,
En jy sê vir my, jy wil net weet, hier lê 'n kabel. En hy is nie ingeplug nie. En jy wil net weet, moet dit so wees. En al wat ek kan dink is, daar lê 600 kabels op 'n verhoog. En daar's baie van hulle wat nie ingeprop is nie. En kom jy nou worry oor daai een kabel, weet dit nigter alleen. Maar ek kon vir jou die sekerheid gee, dat Karel ons het donderdag geoefen, die goed reg, en alles sal reg wees vir daai diens. En dit was net vir my 'n bewys, was vir my so snaaks, en net so bewys, dat jy is 'n go-getter. Jy is die heeltyd gedrewe aan die gang en besig. Maar weet jy wat, dit wat jy ingesit het, sien jy die vrug vandag in baie mense se lewens. En ons wil jou net bedank vir jou hart en jou passie vir ministry. En mag die Here jou so seën in hierdie volgende season van jou lewe. Ons is baie lief vir julle en ons bid vir julle en ons dink aan julle in hierdie tyd waar julle saam celebrate as familie. God bless you. Hallo Karel, baie geluk met jou verjaarsdag jong. Yes, like, en ek sê, ek hoop daar gaan nog baie jare kom, wonderlike jare vir jou. Ai, ou Karel, yes, like, jong. Ons mis julle nog baie, verlang nog baie na julle. Baie lief vir julle. Bye. Karel, baie geluk met jou verjaarsdag. Wat 'n mylpaal. Is incredible, incredible, Karel. My skrif vir jou is, For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans for a hope and a future. Lekker verjaar, ou maat, lekker verjaar. Hi Karel, Cora is die videograaf, so hierdie mense kom van al twee van ons af. Baie, baie geluk met die tweede herdenking van jou 35ste verjaarsdag. Is 'n wonderwerk, want ek het uitgewerk, ons ken jou al omtrent 50 jaar lank. En ek het ook uitgewerk, hoekom jy tussen Kersfees en Nuwejaar verjaar. Jy verjaar so naby aan Nuwejaar, want jy lyk altyd nuut en vars en jong. En jy verjaar naby Kersfees, want jy lyk soos Jesus. En ek weet ek het dit in ligter lyn gesê, maar dis eintlik die waarheid. As ek die woorde van 'n Amerikaanse vriend van my kan gebruik, dan wil ek sê, you wear Jesus well. En ek en Cora het groot waardering en respek vir jou as 'n persoon en vir jou bediening. En ek dink jou standvastigheid en jou stabiliteit is twee baie goeie kwaliteite wat jy gewys het, jou toegewydheid aan Christus, aan sy saak en aan die kerk is merkwaardig. En tyd ontbreek my om die lang lys van jou goeie kwaliteite te voltooi. Maar ek wil net sê dat jy was vir ons en jy is nog steeds vir ons en vir so baie ander mense 'n groot seën. En ons bid dat die jare vorentoe vrugtevol en vreugdevol sal wees. So geniet jou verjaarsdagvieringe saam met Marinda en jou kinders en jou kleinkinders. En ek weet God se guns en sy goedheid is joune. Baie seën. Ja nee, hey, dit is 'n toestand, maar ja, elke dag begin anderste, vir alles die ou moet van die spulletjie praat, die boutuis. Nou, ek moet sê, hulle is nogal baie keer in ons gesprek. Ek wil net sê, Langebaan, dis nou waar ons bly, is 'n plek waar elke minuut niks gebeur. So 'n typiese Langebaan week, kry kleur en vrolikheid,
met die geluid van een telefoon wat sê en daar in die achtergrond sê iemand Karel Boothal, Karel Boothal, en dan word al geskree Lief, Karel bel, Karel bel, en dan kry hierdie ou man sy bene skielik krag en hy storm daar telefoon en dan gebeur die volgende. Ja, nou ek sê Karel Botha, pastoor van die kerk. Daai groet ken ek al so goed. Nou begin die heerlike gesprek. En ja. Dan moet ek my sê, dan begin Karel richting aan Doftie se lewe gaan. Ja, ek het iemand nodig soos my vriend Karel. Nou ja, ons wil net sê Karel, ja, jy word nou 70, maar jy is 'n jong 70. En om saam met julle te kuier, al is dit oor die foon. Natuurlik face to face baie lekkerder, maar julle is so 'n blessing in ons lewe. En Karel, ek glo hierdie verjaarsdag gaan sommer 'n mylpaal wees van 'n klomp goed wat voorlê. Maar ek waardeer jou regtig as my beste vriend. Ja, ek wil net eerlik vir sê nie, as ek nie beter geweet het nie, het ek gedink jy is verlief op Karel. Wel, is close. Is close. Maar ek het hom 'n vrou ook. Maar ons wil net sê ons is baie lief vir julle. En ons dank die Here regtig dat hy ons deel van julle lewens gemaak het. En al bly julle deur ver in die land waar daar nie virusse en onluste en wat se goed nog. Sommigeite. Goeters en lootings en kriminele en mense met gewapen wat gewapend rondloop en so aan. Julle is jolly fair, sis man. Sis. Maar weet ons julle is in ons lewe ja. En ons waardeer julle. Karel, baie geluk met jou 70ste verjaardag. Yes, jong wees. Jy is vir ons 'n absolute voorbeeld en ek dink die kerke wêreld sou baie arm gewees het as Karel Botha nie in dit was nie. Ja, ek wil net sê ek het nou al 120,000 keer met Karel met jou gepraat, Karel. En nooit sal hy een of ander negatiewe moedeloosheid optel nie. Hy's altyd net man, ons gaan net aan. Ons gaan net aan. Maak nie saak wat nie. Ons gaan net aan. Dis te lekker om jou te ken. 120,000 dankieetjies, ag nee, skiet. Dis dalk 'n bietjie meer, maar so raai som trend. Baie meer. Ja. En dan wil ek daarom net daarby sê. Agter elke man is daar 'n vrou. Marinda, jy's 'n uitnemende, amazing vrou en ek dink ja, jy's die liefste van my lewe. Ja, nou kyk Karel, wonderlik baie geluk, maar ek dink Marinda kry die medalje. Hoorie, maar bless julle, baie lief vir julle hoor. Vir julle hier uit Suid-Afrika. Lekker verjaar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karel. Hi Karel, man, jy word nou regtig oud. Baie geluk met jou verjaarsdag van my kant af. Ek hoop die jaar wat voorlê vir jou geseënde jare gaan wees en dat dit net vir jou blessings gaan wees. Een ding wat ek van jou kan sê is dat jy kan naas Botha kan maar gaan slaap want dit kom my skop. Want as jy mooi kan onthou, het ek en jy gery van wat sê dit, Baranata Park af, huis toe, daar na my huis toe, en ons het met kanter gery, en het kar het aan die eind voor ons ingetou, maar jy het brieke geskop, ek het amper gedag, ek verloor my windshield, maar gelukkig het jy bietjie laag geskop, so naast wat ek kan gaan slaap, baie geluk met jou verjaarsdag. Geluk op van my kant af, Karel, jy was nog altyd vir ons een baie mooi voorbeeld gewees, al tot bekijk na jou. En wat ek weer kan onthou is die tyd toe jylle hier by ons kom vakantie hou het in Orlando, bou jy, van ons international hall toe, en toe gaan ons betaal by die food court, en jy het so bietjie lekker draaier geloop daar so, lekker getest, so vol geëet, jy wou nie eers vrug eet te eet. Hou net aan eet. Dit was 'n lekker tyd geweest, ons baie gelag saam met jou, en en dan natuurlijk met die hurricane story, dit sal ek ook seker nooit weet, daai aand het jy ons baie op ons knieën gehad, jylle was in Orlando, en hulle waarskie vir ons, als die hurricane wat dan deurgaan, en
Jullie rijden lekker. Toen jullie bij die huis kwam, toen hoor ik dus jullie was hier een vreselijke storm. En nou Jan, groot oog achter en niet weg. Hij zit daar zo wat hij weet wat is hij aan die kind en jullie niet. So, ek sê dit die heren, dankie, dan daar veilig uitgekomen. Hello, Uncle Carl. I'm going to speak English because my family is English. Yes. This is Mackenzie. This is my wife, Vanna. And this is Kelsey. We just want to say happy birthday. The thing that I remember about you, the thing that would make me laugh the most is when you and the vet would laugh. Because you guys have the greatest laugh. So for your birthday, I'm going to give you one right back. And from all of us, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Carl Huerta. Happy birthday to you. Hip hip, hooray! Carl Huerta, ons het gedink ons hou sommer verjaarsdag saam met jou op jou 70ste. Ons wens jou en hoop dat jy nog 70 jaar gaan bykry. Jy moet so oud word soos die berge. Carl, dis 'n voorreg om jou te ken en ons hoop jy geniet hierdie dag en ons waardeer jou passie wat jy het vir God. Ons waardeer jou passie het wat jy het vir die mense en ons waardeer jou die passie wat jy het vir die koninkryk. Seker van die goed wat jy ons geleer het in die bediening om pret te hê terwyl jy die bediening het. Terwyl jy die bediening doen. So terwyl ons hierdie die voorreg gehad het om saam met julle in die bediening te kon werk, het ons baie pret gehad en daar is seker te veel om op te noem. En dan 'n ding wat ons seker by jou geleer het, whatever it takes. Dit maak nie saak hoe of wat nie, maar enige iets wat ons kan doen om die koningskap van Christus in mense se lewens te vestig. So ons sal dit nooit vergeet nie. En ons wens jou net die beste vir die nuwe jaar toe. Karel, baie geluk met jou verjaarsdag. Mag dit 'n geseënde jaar wees vir jou hierdie jaar. Weet dat jy die geseënde van die Here is en wat jy nog altyd net guns van die Here ervaar het. Ek wil net hierdie skrif vandag vir jou bring om te sê in Spreuke 22 vers 4 staan daar wie die Here nederig dien en dit is wat jy nog al die jare doen is net om te dien. En dit is iets wat ek nogal baie opkyk na jou om te weet dat jy nog nooit gaan stilstaan het nie. Jy het nog net aangegaan en net die Here gedien en jy gee net jou beste in elke facet van jou lewe. Maar daai persoon sal lewe ervaar, hy sal rykdom ervaar en hy sal die Here se eer ervaar. En dit is net wat ek oor jou lewe wil uitroep in hierdie seisoen van jou lewe. Mag jy weet dat jy regtig waar geliefd is onder baie mense kyk so op na jou en mag jy regtig waar net die seën van die Here ervaar in hierdie volgende seisoen van jou lewe. Mag jy 'n wonderlike dag môre hê wanneer jy verjaar en mag jy ervaar hoe lief die mense vir jou is. Hi Karel, groete hier van Londen. Baie baie geluk en seën met jou 70ste verjaarsdag. Ek sien jy haal my nou mooi in. Nou was 'n stadium wat ek 2 keer so oud was soos jy. Nou is dit net 'n paar jaar. Maar in elk geval baie geseën en geluk met jou verjaarsdag en mag die volgende seisoen vol wees van die guns van die Here en die salwing van die Here en geleenthede soos nog nooit tevore nie. Bless julle. Karel, dan sê jy haal hom nou in, maar ek moet sê jy het my ook nou ingehaal. Ek het daarom al 70 gevier, dan al 71, so ons is nou in 'n ander klub, jong. Maar ons wens jou die Here se goedheid toe, Karel. As ek aan jou dink, dan dink ek aan jou gasvryheid en jou liefde. Ons het altyd gevoel ons is welkom daar in jou huis en julle huis saam met Marinda. So, baie goeie, lieflike memories vir ons van julle ou tweetjies. En ek hoop en vertrou na al hierdie corona dinge en alles wat die afgelope jare gebeur het, gaan ons daarom vir hulle kan gaan kuier daar in Australië. Dit sal baie lekker wees. Maar ek hoop jou familie bederf jou verskriklik in hierdie tyd, hoor. Lief vir julle. Ons droom nog om daar by julle te kom kuier, maar die planne is in die Here se hand. So, wanneer hy beskik, dan is ons daar. Seën vir julle. Lekker Kersfees hou. Nee, jy het al Kersfees gehad. Nee, Kersfees is nog voor. Blessings word by. Okay, bye. Happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday, dear Carol. Happy birthday to you. Nick, goede tijd in Gensal, jou volg al die dag, al die dag, al die dag wat jij leven. Net goed uit en grens al jouw volk, al die dag, al die dag wat jij leert. En jij zal wonen in die huis van jouw heer, verheerlijk. En jij zal aanzit aan die feestmaal bereid voor jou. Met goedheid en gunst zal jou volg al die dag, al die dag wat jij leeft. Karel, ik wil net namens die junior Botas vir jou sê baie geluk met jou verjaarsdag. Mag hierdie jaar wat voorleef vir jou vol seën en vreugde en voorspoed wees. Dit is 'n groot mylpaal om 70 te maak. Amen. Mijn pa sê, hy is amper 80. Ja. So die beste lê nog voor. Ja, amen. Shalom. Amen. Amen, amen. Baie geluk, Karel. Een ding wat ek van jou gehou het, is die preek. Jy het altyd so grappie in die begin, het jy die ys toe reek. So een van jou beste, so ek het twee, maar een is goed. Het vertel van die man wat altyd vir die Here gevra het, Here, geef my asseblief 'n sprookie huwelik. Ek soek 'n sprookie huwelik. En toe een aand, toe hy laat by die huis aankom, toe besef hy het 'n sprookie huwelik. Hy want toe hy die deur oopmaak, toe wag die heks vir hom op die bank. So dankie vir jou, ja, dankie vir jou humor, Karel. Jy het altyd 'n diens, jy het 'n diens gemaak, jy moet te werk, jy kan gaan en kan lekker luister en ja, dankie vir jou, ja, alles. So baie geluk. Mooi. Yes, Karel, ja, nee, van my kant ook en die Olivier se kant af, baie baie geluk. En dis vir ons 'n groot voorreg om hierdie video vir jou te kan maak en dit met jou te kan deel. Ek weet dit gaan vir jou spesiaal wees, want jy was 'n spesiaal en is 'n spesiaal 'n man en 'n vriend vir ons. En baie dankie, dankie altyd vir al die boodskappe uit Australië en laat dit net goed gaan. En vir jou en Marinda, ons is regtig, ons is trots op julle en ook ons hou maar dop op Facebook wat alles aangaan met die kleinkinders en dit lyk net goed. Dit lyk of die Botas regtig suksesvol is daar en ons is baie lief vir julle en ons waardeer dit en jy moet 'n fantastiese dag hê en jy moet 'n fantastiese jaar hê en baie geluk. Mooi bly. Karel, baie geluk my vriend. Wie sou kon dink dat ons 'n viering van 70 jaar sou hê? Dit is 'n vreugde om 'n paar woorde te deel. En net te reflekteer op jou lewe. Wat 'n besonderse lewe. Jy weet Karel, vir die wat nou nie weet nie, my naam is Allan Platt en ons kom 'n lang pad saam. Maar Karel was my pastoor. Hy was my kollega en hy is my vriend. Wat 'n voorreg, Karel, om soveel van my lewe saam met jou te kon deel. Jy weet as ek aan jou dink, dan is dit soos 'n bruistablet. Daar's 'n energie en hierdie energie, weet ek, vloei uit jou liefde vir Jesus Christus, vir die koninkryk, vir die kerk. En uit die aard van die saak, as ek aan jou dink, dan dink ek aan iemand wat lief is vir die koninkryk, lief is vir Marinda en lief is vir jou kinders. Daar's iets omtrent jou lewe wat baie gefokus is en baie groot inspirasie vir soveel mense. Nou, as ek 'n paar goed oor Karel kan sê, jy weet, Karel in wese, vandat ek hom leer ken het, is 'n evangelis. Nou, nie die tipiese evangelis wat 'n tent opslaan en geraas gaan maak nie, maar iemand wat inspireer. Iemand wat goed wakker maak. Daar's 'n geloofsdimensie in Karel se lewe.
wat altijd uitstaande was. En dis daai salving van die evangelis. Hy kom maak goed wakker in ons lewens om die Here te vertrou vir meer, om 'n ruimte in ons eie gemoed daar te skep. En Karel, jou bediening, jou lewe het dit nog altyd aan ons almal kom doen. In die aard van die saak is Karel baie kreatief ook. Orals waar ek praat oor Doxadeo, gee ek vir Karel die krediet, want meeste van die goed wat ons gedoen het in Doxadeo het Karel geïnisieer. Ons tweede kampus, dit was Karel wat die eerste pen ingeslaan het vir Oos kampus destyds in Pretoria. As ek dink oor die middestad en die ICC, die kerkgebou wat ons gekoop het destyds by die NG Kerk in Burgerspark, dit was Karel. Karel was die een wat vir ons die pionierswerk gedoen het op pop-up. En ek dink net hoe jy jou hele familie daarby betrek het. En hulle het allemaal ingespring en geglo in hierdie saak. En vandag die vrug daarvan orals in die land van Suid-Afrika. As ek dink oor net die klomp kere die pionierswerk, Nieu-Seeland, Australië, dit wat daar gebeur is die vrug van julle visie en sien en glo. Om die waarheid te sê, ek groet julle hier van Charlotte, North Carolina in die VSA. En daar het Karel ook 'n beduidende rol gespeel om Charlotte in ons versier te plaas. So dankie daarvoor. Jou legacy is groot. Jy weet, ek dink ook, net as ek oor Karel dink aan integriteit. En dis hoekom Karel so 'n goeie vriend word. Want what you see is what you get. Daar's nie vreeslike spanning tussen front stage, backstage nie. Daar's 'n integriteit. En dankie vir jare se net aanhoudende commitment tot vriendskap, Karel. Vir jou, Marinda, en julle kinders, ons waardeer julle so ontsettend baie. Maar ek moet daarom ook net sê, Karel het die reputasie gekry in Doxadeo as 'n bulldog. Kyk, as hy clutch vat, dan vat hy diep, daar's nie los nie, daar's nie omkeer nie, daar's nie die kant of daai kant nie. Jy weet, Karel kan vasvat, as hy vat en hy's oortuig, dan loop hy met hierdie proses. En dan raak hy ook so deeglik, nê. Ek seker julle het al gepraat van sy lysies. Al die goedjies wat hy dan aan mekaar sit, nê. Daai checklist. So ken ons hom ook in die hele familie van Doxadeo. Maar ek wil afsluit deur te sê, ek ken Karel as 'n man met 'n ontsettende sagte gees. Sensitief vir God se inspraak in sy lewe. Vandat ek die eerste keer saam met hom op 'n trip gegaan het na Durban toe. En ons daar Jesus uit die 3 bygewoon het. Ons lewens so diep geïmpakteer was. Teruggekom het. Ons begin dans het op die verhoog tot die ontsteltenis van baie in die gemeente. Maar dit was die keerpunt wat God gebruik het. Ek dink aan hoe ons saam faith conferences bygewoon het en net daai slag toe Kenneth Hagin uitgestap kom en ons weet hy het ons lewens diep beïnvloed en die trane loop net deur om te sien. Daar's 'n sagtheid in Karel se gees. Saam die pad geloop in die Manuel gemeente. Daar's soveel interessante en uitdagende maar heerlike God gegeewe oomblikke. Wat 'n incredible journey. En toe ons oorkom na die
Corpus Christi omgeving toe en Karel saam met my Amerika toe gaan en ons spandeer een maand in Amerika saam en ons hart word weer saam gevoeg vir 'n volgende fase en hy word deel van die span en ons skep hierdie nuwe ding met die naam Doxa Deo en uit hom uit vloei City Changers en it's been quite a ride. Been an incredible ride. Dit sou nooit dieselfde gewees het, Karel, as het nie vir jou was nie. I am eternally indebted to your life. Dankie. Dankie vir jou lewe, dankie vir jou toewyding, dankie vir jou betrokkenheid op soveel vlakke, ook in ons lewens. Mag hierdie dag vir jou 'n groot dag wees. Mag die viering besonders wees. Ons wens ons was daar. Geniet die partytjie. En mag ek net sê, ek waardeer jou, hoe groot. God bless you. Karel, dit is 'n groot voorreg om vandag aan jou te dink. En ons weet dat die Here is in ons hand, saam met ons. Jy is my broer en ons weet jy, hy is getrou om ons te versterken, deur te dra. Ons is ver van mekaar af hier op die aarde, maar in die hemel is ons allemaal bij mekaar. En ons vraag dat die Heere jou rijkelijk zal zien en versterken, en deur dra. En Marinda ook, Heere, dat het met ons goed zal gaan. En die familie, ons hoor julle brei uit. En ons sê dankie daarvoor ook, dat die Heere vir julle sal zien en versterk en toerus met kracht. Wees zeker, ons bid gereeld vir julle. En ons weet, ons gaan mekaar weer zien daar aan de andere kant, of terwijl julle dan terugkom. Maar ek glo nie julle moet terugkom nie, ons sal ook na julle toe wil kom. Amen. Amen. Heere sien jou, kom ons bid net saam. Ja. Hemelse Vader, baie dankie vir die geleentheid dat ons kan bid. Bid vir Karel, Heere, te wat verjaar, dat jy hom ryklik sal sien, versterk en krag gee. Heere, daar waar hulle is, het hulle 'n taak om te verrig. En ons weet, die salwing en heerlikheid is saam met julle sien as familie en die kinders. En ons dink altyd aan julle, ons bid nie net nou nie, maar ons bid gereeld. Wanneer ons bid, dan bid ons vir julle. En ons seën julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ons dank die Here vir julle. Amen. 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 Lekker verjaar. Lekker verjaar. Yes.